Miskien. Kom ons sê vir hom vanmôre, u kry al die lof en al die eer. Wil vir ons al ons vriende op livestream sê baie welkom vanmôre in die huis van die Here, terwyl ons die Here gaan loof en prys. Dat die woord van die Here iets doen in elke lewe in hierdie plek. Jy het dalk iets in jou hart, jy het dalk iets waaroor jy wonder, en iets waaroor jy die Here nodig het vanmôre. Laat toe dat hy kom. Laat toe dat hy jou ontmoet. Dis die ontmoetingsplek tussen God en mens. Vanmôre as jy kom 'n show te kom kyk nie, as jy kom na 'n woord te kom luister nie, ons het iets kom bring en dit is om sê, Here, ek bring myself vanmôre. Ek bring myself voor u troon om u te loof, om u te aanbid en u erkenning te gee in die gebedshuis dat daar niemand is soos u, die Here. Wanneer ons by mekaar kom, is ons opgewonde oor u, Here, want u doen soveel dinge sonder dat ons eers sien. Ons hoor van die getuienis van die goedheid van die Here, maar nou mag ons eet en mag ons drink daarvan vanmôre. Hy wat vrede bring in 'n tyd van nood. Terwyl daar lockdown is en mense voel so onderdruk word in die lockdown situasie, maar ons oë is op die Here. Ons oë is op die Here wat die bo-natuurlike gaan bring en doen vanmôre. Situasies omswaai tot voordeel van u kinders, Here, en ons dank u vanmôre daarvoor. U sluit nuwe deure oop, u maak nuwe moontlikhede oop, u maak nuwe plekke oop, Here, dat die onregverdige gelde van die onregverdige sal oorkom na die regverdiges toe, Here, want ons glo u woord. Ons glo u woord en ons dank u vanmôre daarvoor. Ons kyk nie angstig rond nie. Ons oë is op u gefestig. U is die Here, u is God, u is magtig om te doen net wat u wil, in die naam van Jesus. In die groot naam van Jesus. Amen. Amen. Halleluja, Vader ons eer U. Vader
niks meer assim. Die Here is koning. Hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed. Hy het hom met sterkte omgord. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie kan wankel. Vas staan die toorn van ouds af. Van ewigheid af is U. Die riviere waar die Here het verhef. Die riviere het hulle gedruis verhef. Die riviere het verhef hulle geraas. Meer as gedruis van groot geweldige waters, van die golwe van die see, is die Here geweldig in die hoogte. Die getuienisse is baie getroubaar. Heiligheid was by U huis. Here,
tot in lengte van dae is die Here, Here. Sê jy jou hand daar en sê dankie Here, dit baie is. Sê Here, dankie vir die week wat verby is. Dankie dat ons die week in die toekoms kan kyk. Dankie dat ons 'n rustigheid in ons harte kan hê om te weet dat die Here weet wat is jou saak. Maak vanmôre nie saak hoe groot dit is nie. Vanmôre gee jou saak vir die Here, net wie waar jy is. Sê Here, U weet. En omdat U weet, gaan ek die gees van ontrou en die gees van twyfel gaan ek breek vanmôre in die naam van Jesus. Die gees van twyfel moet uitgaan dat jou gebed geantwoord kan word. In tyd, reg nou, reg om hierdie plek, is mense besig om te vra, Here, wat van my? Vanmôre sê die Here, hy kan net hulle wat glo, wat nie twyfel, help vanmôre. So as jy 'n gees van twyfel het en jy weet nie wat om te maak met geloof nie, gaan terug na die woord. Buig jou knieë voor die Here en sê Here, breek die gees van twyfel. As die gees van twyfel gegaan het, dan kom die rustigheid in die geloof deur. Kom kyk vir my. As twyfel gegaan het, dan kom die berusting dat die Here weet my saak is by hom. Amen. So vanmôre ons vertrou U. Ons vertrou U. Dis mense wat terwyl ons nou bid op livestream kyk en sê, Here, wat van my? Vanmôre sê ek vir jou dat die Here die gees van twyfel breek. Dat die getrouheid van God, geloof in God, weer styg en sien die wonderwerke van die Here. Kom ons gee vir my heerlike harteklop. Kom ons sê vir hom. Dis nie kan. Sê vanmôre dat jy ore kan hoor. Dis net die Here God wat my kan help vanmôre. Kom ons sê vir hom. Here, dit is net U. Dit is net U. Niemand anders, net U kan my help vanmôre. Sê vir hom. Sê vir hom, Here, dit is net U. Dit is net U. Dit is net U. En kyk en sien wat hierdie week gaan gebeur. As twyfel onder beheer kom. Kyk en sien dat die Here nie die sluise van die hemel oopmaak. En ek het nou nie sy toestemming nie, maar sê bietjie vir ons. Baie kere hoor hy sal amper 9 jaar saam met hy en praat oor brood natuurlik geld. Toe hy by sy posbus kom, toe wag daar 'n koevert vir hom. So 'n dik koevert sê vir my. Met 'n klomp geld daarin. Staan hy en weet. Plaas sy hande op hoog op die hip. En die Here te prys en sê, Here, kyk en sien wat U kan doen. Jy ken nie sy saak nie. Ons kan nie opgewonde raak. Maar hy sê sy verder, maar hy ken sy saak. Amen. Amen. Ek sê kan ek vertel dat ek hom ander hoor, maar hy mag nie. Maar hy mag nie vooruit praat. Maar ek is so vol hoop met lockdown dat die Here God aan die huis van God sal betoon wat beteken om getrou te wees aan hom. Hierdie is die. As jy weggewandel het en jy spreek van hom af, jy weet wat om te doen, kom huis toe. Kom die knieë, kom in jou bedstyd, soek die Here op, kry jouself reg deur die woord en die Here rig vir jou op. Hy is nie 'n God wat gespot kan word nie. Hy is die waaragtige Here God wat was, en is en sal wees tot in ewigheid. Loof sy heilige naam. Mense wag vir 'n profetiese woord, hoor die woord van die Here. Hy sê, die Here is koning. Hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed. Hy het hom met sterkte omgord. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie kan wankel nie. Loof die Here. Loof die Here. Loof die Here. Die wêreld kan nie wankel nie.
Jy kan my sit lekker neem, ek is alleen opgewonde, want my wedstryd is gered. Die laaste boek van Openbaring sê, dat die kinders van die Here gaan oorwin. En terwyl ons op die aarde is, elke oorwinning wat ons deurmaak op die aarde, is 'n voorbereiding vir jou oorwinning wat jy gaan kry eendag saam met die Here. Amen. Barend, welkom julle, tot sover. Kom uit, Lizet, goed om jou en Willem in die huis van die Here te hê vanmôre. En al ons vriende wat saam met ons is, baie welkom. Kom ons hoor die woord van die Here. We gaan praat oor, laasweek het gepraat oor jou staanplek en gebed. En die majesteit, die krag van God, die jou te laat werk, en omstandighede te kan praat, die geloof wat in jou is, die woord wat in jou is. Dat ons het nie nodig om al die goed te aanvaar wat die duiwel vir ons voorrol nie, en wat die vyand vir ons wil, dat dit lyk asof ons al die verloorspan is nie, want ons het alreeds gewin, en ons het die vyand alreeds oorwin, die Christus wat in ons is. Amen. Hy sê, oorwin, hy sê, Jesus oorwin die werke van die bose en donker op die kruis. Daarom die ons hoofskrif vir ons preek vanmôre is voorbereiding tot geestelike oorlogvoering. Die kerk van Jesus Christus, voorbereiding tot geestelike oorlogvoering. Ek sê weer, voorbereiding vir geestelike oorlogvoering. We're not going to leave everything the same as the way it was. Ons is atmosfeer verander is. Ons is die kinders van geloof. Ons kom en ons spreek 'n nuwe dag aan. Volgens Jesaja 55, hy sê ons sal die aangename jaar van die Here verkondig. Hoe sal ons dit doen? Want ons is vol van die Gees van God. Halleluja. Die kinders van die Here kondig die aangename jaar van die Here toe. Waarom? Om hy sê dieselfde in Lukas 4 vers 18. Hy sê ons sal laat weet van die aangename jaar van die Here. Ons is die mense, die mense wat die heerlikheid dra, dis hulle wat hier sit vanmôre, wat die heerlikheid van die Here het binne in hulle, wat toelaat dat atmosfeers verander word oral waar jy kom. Ek kry die een amen. So kom ons bid weer. Vader, help ons om die woord te hoor vanmôre. Die vyand wil nie hê die krag, die kerk van God moet sterk wees. Hy wil hê ons moet emosioneel wees en onder die drukking van die vyand lewe. Maar vanmôre, Here, bind ek elke mag wat die boodskap wil steel van ons vanmôre, dat die woord sal bereik presies dit waarvoor U dit uitstuur in die wonderlike naam van Jesus. U woord sal nie ledig terugkeer nie, Here, U woord sal vrug bring vanmôre in hierdie huis, in die naam van Jesus. Amen en amen. Jesus oorwin die werke van die bose en donker op die kruis. Hebreërs 2 vers 14 sê, aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak, wat mag het oor die dood, hy sê oor die dood, wat mag het oor die dood het, hy sê, dit is die duiwel. Hy sê, wat mag het oor die dood, hy deelagtig is, het hy ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak, wat mag het oor die dood het, hy sê, en dit is die duiwel. Wie het mag oor die duiwel? Wie het mag oor die duiwel? Jesus. Die kinders van die Here, het jy mag oor die duiwel? Kan ek sien, het jy mag oor die duiwel? So, nou hy sê, dat die seun deelagtig geword het, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak, wat mag het oor die dood. Hy sê, dit is die duiwel. Nou jy weet dat hy is oorwin op die kruis van Jesus Christus. Paulus sê die volgende, Jesus het die vyand oorwin. Kolossense 2 vers 15 sê,
nadat hy die owerhede en magte uitgeklee het, of uitgeklee, en hulle in die openbaar tentoongestel, en daardeur ook oor hulle getriomfeer het, sit aan die regterhand van die Vader. Waar sit hy? Hy sit aan die regterhand van die Vader, maar hoor die skrif, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee het, en hulle in die openbaar tentoongestel, en daardeur oor hulle getriomfeer het. So nou begin die kerk te sê, hy het getriomfeer, Paulus kom en sê, ons het getriomfeer. Nou sê ek vanmorgen, die kerk van Oslo Beach, Kingsway vanmorgen sê ek vir jou, jy het getriomfeer deur Christus wat in jou woon. Halleluja. So wanneer jy besef wie jy is en jy gaan triomfeer in die naam van Jesus, begin jy alreeds in aksie te neem teenoor of met oorlogvoering om saam met God se woord te praat. Hy sê die volgende, Efesiërs 1:20 tot 23, sê die volgende, want hy sê, want hy gewerk, wat hy gewerk het in Christus, terwyl hy die dode opgewek het, en hom laat sit aan sy regterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige, en hy alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof oor alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat alles en alles vervul. Wat alles en almal vervul. So as jy uitgesluit is vanmorgen, moet jy nie jou hand opsteek nie, want die volheid van Christus is in elke gelowige. Ek sê weer, hy sê wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat in alles en in almal vervul het. So dat nie een mens wat hierin sit, wat vanmorgen uitgesluit is. Dat nie een mens vanmorgen wat kan sê, ek is nie goed genoeg nie, want is nie deur jou werke nie, dis nie deur jou aanvaarding, dat die Here aan jou sy krag gegee het, dis deur die werke wat hy op die kruis vir jou gedoen het, dat jy kan oorwin, dat jy kan oorwin, en dat ek kan oorwin, en dat jy kan oorwin, en dat ek en jy kan oorwin. Ek gee jou getuienis net gou-gou. 'n Vrou sê vir ons een keer, sê, hierdie kind wil nie slaap in die nag nie, as hy by 12 uur kom, van 12 uur af tot die volgende morgen, want die daglik breek, slaap hierdie kind nie. Die ouers bring die kind kerk toe en sê vir ons, ek was nog daar by Pastor Piet, en sy sê daar vir ons, hy sê, kom ons lê die hande op hierdie kind. Ek ervaar 'n bose besoeking op hierdie kind se lewe. Nou, ek praat nou van 'n kind van so 8 maande oud. Hy kan al regop sit, hy kan al begin teen goed al staan. So is nie 'n babatjie nie. Die oomblik toe ons aangeloop kom en hande uitgestrek om vir hom te bid, begin hierdie kind te manifesteer. Nou, as jy nog nie gesien is, moeilik om te glo, maar hierdie kind begin te manifesteer en begin stuiptrekkings te kry. Ons bestraf die duiwel, vrede oor die kind, en daai aand slaap by kind reg deur die nag, en toe nooit weer 'n probleem gehad met slaap. Nou kan jy jouself die vraag vra. Jy is 'n kind van God. Die Gees van God lewe in jou. Wil jy vir my sê, dat nie een keer in jou gedagte nie opgekom het, dat hier is 'n bose ding, wat my kind aanpak, en hy het uitgedryf? Dieselfde kan oor jou finansies wees. Wil jy vir my sê vanmorgen, dat jy nie kan sien, dat is 'n bose mag, wat teen jou finansies werk? Jy het die Gees van God. Roep terug asseblief vir my 2, gaan terug na 20, hoor gou wat hy sê. Hoe gou die woord sê, wat hy gewerk het in Christus, wat wie gewerk het, wat God gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewerk het, om hom laat sit aan sy regterhand in die hemele. Waar sit jy vanmorgen? Jy sit ook saam met hom in hemelse plekke. Waar? Om te heers in die naam van Jesus. Moenie toelaat dat die goed naby jou kom nie. Moenie toelaat dat die dinge met ons kinders gebeur nie. Moenie toelaat dat met jou finansies gebeur. Waarom? Want jy het die Gees van God binne in jou. En hy oortuig jou van dit wat reg en dit wat verkeerd is. Volgende, hy sê dit.
Hy sê, bo alle owerheid. Ag, come on, kerk. Hy het jou aangestel bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy. Hy sê, en elke naam wat genoem word, nie in hierdie wêreld nie, maar ook die toekomstige. Waar is hy? Hy is binne in jou. Ons laat te veel dinge toe. Ons laat te veel dinge toe en sê, weet jy wat, ons sal Sondag dit regmaak by die kerk. Ek is nie by die huis saam met jou nie. Ek is nie by die werk saam met jou nie. Ek is nie daar waar jy skoue skiem met ander mense, wat dringend die Here nodig het, wat dinge aan jou kom openbaar, terwyl hulle nog praat, openbaar die Gees van God aan jou, en sê, die ding is nie normaal nie. En ek en jy het hier reg om te sê, weet jy wat, kom ons bid oor hy ding, kom ons bid die werke van die Satan, kom ons laat toe die Gees van God oorneem, en sien wat gaan gebeur. Hoekom? Want hy lewe binne in jou, en hy leef binne in my. Maar die kerk moet beginne besef, ons het nou laas week hy skrif gehad, en ek gaan nou weer met jou deel. Hy sê die volgende in 1 Petrus 5 vers 8. Hy sê, wees nugter en waaksaam. Want julle teenstaar die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu, en soek wie hy kan verslind. Let wel, hy loop rond soos 'n brullende leeu, en soek wie hy kan verslind. Wie is dit wat hy wil verslind? Wie dink jy wil hy verslind? Wie dink jy wil hy kom aanval? Dink jy hy wil die ou op die straat net, hy wil hom vermoor, hy wil hom nie verslind nie. Johannes 10 vers 10 sê die dief kom te steel, roop en te slag. Jy moet weet, as jy nie by die Here is, jy weet, hy gaan jou slag en hy gaan jou doodmaak. Maar wie wil hy verslind? Hy wil die kind van God verslind. Hy kom na jou soos 'n brullende leeu, omdat hy jou fokuspunt wil sit op hom. Hy kom omdat hy dink, dat omdat hy 'n stem het, dat jy gaan aandag gee aan sy stem, wetend dat die Here wat jy dien, Jesus Christus, is beweeg in die owerhede en magte daarbo. En wat doen ek en jy? Ons sê, ek staan teen jou werke, Satan. Hy sê, weerstaan die duiwel en hy sal van jou vlug. Hy het nie vir my gesê, hy sê, hom moet julle weerstaan, staan vastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Kom aan kerk. Hy sê, wees nugter, wees waaksaam, want julle teenstaande die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom hoofletters, moet julle teenstaan. Hom moet ek en jy nie toelaat om momentum te kry nie. Wees standvastig in die geloof, omdat julle weet wat dieselfde lyding opgelê word aan julle broeders wat in die wêreld is. Wat is hierdie geveg? Ons geveg is nie vlees en bloed nie. Hier kom hy. Efesiërs 6 vers 12. Al 3 weke na agter mekaar gebruik ek dieselfde vers. Hy sê, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede en teen magte, teen die wêreldheersers van hierdie duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Is die huis van God opgewonde oor sy woord? Hoe pas ons dit toe? Laat toe dat die Heilige Gees jou oë open. Laat toe dat die Heilige Gees jou kan wys. As jy onthou in Christus het ons oorwin oor die werk van die bose. Hy sê ons loop onder die vlag. Ons loop onder die banier van Jesus Christus se woorde. Dit is volbring. In English, that it is finished. Jy loop onder 'n banier, 'n oorwinnaarsbanier. In die ou tyd as 'n mag teen mekaar gekom het, dan het hulle 'n stam vlag gehuis voor die mag wat beklei.
En terwyl hulle beklei, dan wanneer hulle begin oor te neem en begin oor die vyandsgebied te kom, begin hulle vlag al hoe dieper en die vyandsarea kom. Die kind van God se vlag kan maar vaai. Jy kan hom nou al begin vaai, want jy het al reeds oorwin. Jy kan maar jou vlag, jou banier opsit en sê, dit is volbring. Die Here gaan ons deurdra, die Here gaan my deurdra. Jy hoef nie te wonder of die Here daar is nie. Jy moet weet dat die Here daar is, want waar sy naam gebruik is hy daar. Waar 2 of 3 vergader in sy naam is hy daar. Hy bevestig sy woord. Jy hoef nie meer te wonder, gaan die Here, jy weet, die Here is besorg vir jou. Jy weet dat hy goeie planne vir jou het. Jy weet dat die Here jou liefhet. Jy weet. Ons soek verskoning na verskoning. Nee, staan op en aanskou dit wat die Here wil doen vir sy kerk. Hy wil doen vir jou. Maar ons kan nie terugsit en sê, Here, kom doen dit nie. Hy gaan naderhand vir jou sê, maar ek het gesterwe, en ek het opgestaan, ek sê nie recht aan vir die Vader, jy het al die mag saam met jou, uit Markus 17, al die mag is oor vir jou gegee, maar jy gebruik dit nie. Gebruik dit wat ek aan jou gegee het. I gave you delegated power. I gave you power to stand over the enemy. I gave you power. Ek sê vir ons ou mens groep op ons senior burgers groep Dinsdag, ek praat met hulle oor geestelike genesing en ek praat die afgelope 4 weke daaroor en ek vertel Dinsdag in die week laasweek terwyl ek slaap ervaar ek 'n teenwoordigheid, maar nie 'n goddelike teenwoordigheid in die woordstel. Nou julle weet dat is al ons teels opgekap en die teels het gelig, so die eienaar van die woordstel laat die teels toe nou vervang en jy nou al die klomp ander ouens wat daar in die huis deurloop en nou weet ek nie of ek gaan leer dit in my onderbewussyn, maar ek ervaar net iets en ek staan toe op en ek doen dit baie die nag. Dan loop ek net deur die woordstel en ek begin te bid, dan klim ek terug in die bed en ek loop en terwyl ek loop, ervaar ek 'n tweede keer. Ek sê, devil, take your stuff and get out of this house now, in the name of Jesus. Amen. Elke vloek, elke ding wat jy by hierdie huis toe bring, out, in naam van Jesus. Daar kom so vrede oor my. Daar kom so vrede oor my, dat ek amper gevoel het, ek kan gaan sit op die bank en dan sit ek op my dad se skoot. So teenwoordig ervaar ek dit. Nou kan ek jou nou nie 'n vers nou gee. En sê, wys my die Bybel, waar staan dit, dat jy nou die teenwoordigheid van die Here so gaan doen. Maar as jy 'n verhouding met hom is hy naby aan jou, come on, kind. Hy is jou dad, hy is jou vader, hy is jou Here, hy is jou God. Ek het nie gesê hy is jou chommy nie, hy is jou God en jou vader. Hy begin in Handelinge 8 vers 7, en 'n skare het eendragtig ag gegee op die woorde van Filippus. Skus, ek het een vers gemis. Ek het nou net noteer, ek het vergeet ek het hom. Vir die wat geglo het sal hier tekens volg in my naam, sal hulle duiwels uitdryf en nuwe tale sal hulle spreek. Hy sê dit was onder van die vroeë kerk gewees, die werking van die Heilige Gees. Dit was 'n teken van die vroeë kerk, die werking van die Heilige Gees. Ek sê, dit was 'n teken vir die werking van die Heilige Gees. Dit was 'n teken. Die Heilige Gees, mense het nie verby 'n kerk, 'n Pinksterkerk in die ou dae geloop nie. Hulle het voor die kerk verby geloop, dan gaan hulle oor na die ander kant van die straat en loop daar verby. Mense het nie by 'n Pinksterkerk ingeloop en grappies kom maak oor die Heilige Gees. Mense het nie voorby by die deure van die kerk was baie reg op die sypaadjie. Dan gaan die mense van hierdie hoek, onthou Pentecostal Chapel, dan gaan hulle daar waar die Gees van die Here werk, kom mense, die wêreldmense kom nie verby toe, dan gaan die ander kant van die straat verby. Waarom? Hulle is te bang dat die Gees van God hulle gaan oortuig om in te kom. So hy gaan liewer en loop oor die straat, want hulle hoor en sê, kom uit, in die naam van Jesus. Die ouwe gade sal dit onthou. Mense het ook nie ons parkerings gebruik nie. As jy Sondagmôre 'n kerk gehad het naby 'n parkeringsarea, niemand gebruik jou parkering nie, want hulle is te bang as hulle terugkom by die parkering, dan gaan hulle die kerk beland. Hulle nie jou parkering gebruik nie.
Handelinge 8 vers 7 sê, en die skare het die eendragtig ag gegee op die woorde van Filippus. Toe hulle hoor en die tekens sien wat hy doen. Want uit baie van die wat onrein geeste gehaat het, het die geeste uitgegaan terwyl hulle met 'n groot stem skreeu. En baie wat lam en kreupel was, het gesond geword. Waarom? Hoekom sê ek hier skrif weer vanmôre in? Is 'n gewone man, sy naam is Filippus, wat die woord van God geglo het. Kan ek sien, is daar Filippus vanmôre in die huis van God, wat sê, Here, laat my toe, gebruik my in 2020, dat tekens en wonders en die krag van God deur my kan vloei. Here, gebruik my, dat ek ook kan hê, wat kan sien, wat die moontlikhede is, wat die Heilige Gees deur ons wil bewerkstellig. Dis die tyd van 2020, van die Gees van God, wat die hele aarde wil volmaak. Met wie? Met jou en met my. Handelinge 16:18 sê, en dit het sy daar lang gedoen, en dit het sy baie lang gedoen, maar baie ontevrede daaroor, het Paulus hom omgedraai en vir haar gesê, ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, om uit haar uit te gaan, en hy het op dieselfde oomblik uitgegaan. Wat was dit? Die waarse Gees. Die vrou wat agter haar loop en sê, hierdie is die manne van God, luister na hulle, hierdie is die manne van God, spot sy die Gees van God. Daai Gees binne haar rebelleer teen die Gees van God, en sy roep by, luister julle, jy weet spottend, luister julle, hierdie manne is manne van God, luister na hulle wat hulle sê, Na die tweede dag sê Paulus, nee man, dit kan nie normaal wees nie. En hy sê, kom uit. En toe is haar baas baie kwaad. Waarom? Want sy kon nie meer voorsê nie, sy kon nie meer voordraag nie. Want die Paulgees is uit daar gedryf. Deur wat? Deur 'n gewone man met die naam van Paulus. Filippus. Johannes. Petrus. Sit jou naam daarin, gewone mense, maar mense wat 'n honger en dors het vir 'n tyd soos hierdie. Handelinge 19 vers 2 sê, sodat selfs wanneer die doeke of voorskote wat aan sy lyf was, op die siekes gelê is, die siektes van hulle gewyk, en die bose geeste het van hulle uitgegaan. Waarom? Selfs die handkerchief, die voorskoot, die robe wat hy het, die gebedslap, selfs die skade weer van Petrus op die mense pad, dan het die Here hulle gesond gemaak. Waaroor het dit gegaan? Omdat die teenwoordigheid van die Here met die kinders van die Here was. Soos vandag, kom church. Oorlogvoering begin by jou siening en by waar jou hart is. Want dan by die eerste preek jy wil gaan, waar die hart van vol is, loop die mond van. Amen. If he's not inside, then he's on top. If he's on top, dan beteken dit, jy volg net aan ander ouse getuienis. Jy kan vertel wat sê daai wat vertel daai, maar jy self het nie 'n getuienis om te vertel van die grootheid van die Here. Alles sal hier wees. Hallo church. Sê vir my amen, pastor. Amen. As jou hart vol is om oor hom, oor wie, oor Jesus, dan begin jy nie met die kop gebruik nie, dan begin jy uit jou hart op te tree. Want hy verander jou hart. As jy gee my die hart van klip en ek gee jou hart van vlees, hy werk met jou hart. Jou verstand is te slim vir hom, daarom werk hy met ons hart. Hy verander ons hart, hy verander ons wat? Hy verander ons siene hier in ons harte, hy dra ons deur. Maar hoekom? Want ons is 'n ander mense. Ons is kinders van God. Amen. Lus om te sien dat die Here se Gees seef hier op die aarde. Hy sê, Jakobus 4:7 sê, verwerp julle dan aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Amen. Weerstaan hom. Time to stand.
Wie gewerk vir omstandighede? Wie gewerk vanmôre vir omstandighede? Wie is nie bereid om die vyand in die oor te kyk vanmôre? Ek is bereid om vir jou te staan. Is daar iemand vanmôre wat sê, ek kan nie staan nie, ek kan nie staan nie, ek bly hardloop. Jy gaan bly hardloop, maar die Here wil hê jy moet staan. En tot jy nie staan nie, en jou probleem in die oor kyk, en sê, ek staan teen jou, gaan hy probleem bly tot ewe. Hy gee jou 'n skrifkaart, hy sê vir jou, weerstaan die duiwel, hy sal van jou af vlug. Moenie beklei nie, staan net. Kyk jy die oor sê, vyand, ek sien vir jou. Come on. Come on. As jy voorberei vir oorlog, dan kyk jy na jou ammunisie, jy kyk wat jy het. Dan help dit nie ek hoor van die ammunisie, ek moet weet om die ammunisie uit te voer. En dis in die naam van Jesus, die naam oor elke naam. Amen. Hoe is dit? Want jy staan op hier binne, en Here, ek vertrou U. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6. Hy sê, want alhoewel die vlees, hy sê ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie. Want jy kan nie. Want jou wapens is nie, jou stryd is nie vlees en bloed, vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Skryf hierdie chapter, skryf hierdie vers neer, skryf hierdie vers neer, skryf hom teen jou yskas, skryf in jou badkamer, en vra al 3 weke, skryf dit neer, dus sodra jy dit hoor, dan weet jy, die stryd wat jy het, is nie vreeslik nie, come on, kerk, jy weet is 'n geestelike stryd. Die herhaling van dieselfde oor en oor, want dit dink jy is normaal, dit is nie normaal nie. Ek het 'n herhaling van diefstal teen my finansies, en herhaling, totdat ek die vyand in die oë kyk en sê, hey, stop it, in die naam van Jesus, los my finansies in die naam van Jesus. En dan met 'n groot offer gebring na die Here om my standpunt te bewys. En Here sê, Here, ek sit hier offer neer, want ek glo dat U gaan na my finansies kyk. Elke man, elke vrou wat tiendes betaal, is die grootste offer wat jy kan bring. Waarom? Want jy sê, ek glo God, en ek gee my tiende, omdat ek God glo. En dan sê die Here, ek sal die pestilens, en ek sal allerlei dinge van jou weerhou, op waarvan? Oor die geld vir die kerk, meer, aan dat ek God eer, met dit wat hy beloof het, en hy sal al die pestilensies afweer van my af, want ek het dit gegee, 'n waarborg, dan sê God vir jou en vir my, beproef my daar. Ek wil nie dit nou sê nie, maar dit het nou net uitgekom. Dit is 'n gesindheid van my hart. Tiende is nie 'n opdrag nie, tiende is 'n gesindheid van my hart. Hoe voel ek oor die gehoorsaamheid oor die Here? Hoe voel ek daar? Nou, jy kan allerhande dinge daaroor sê, maar ek wil nie nou daaroor preek vanmôre. Maar hoor net wat hy sê. Hy sê, hy kom en hy trek vestings neer te werk, terwyl ons planne verbreek om elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God, jy sê, ek berei 'n wapen teen dit, Here, want ek in die naam van Jesus, ek kanselleer elke woord hiervan in die naam van Jesus. Iemand vra eendag en sê, wat wil die duiwel met ons maak? Ek sal nooit vergeet nie. My pastoor sê, hoekom wil jy weet wat maak die duiwel? Nee, my pastoor, wat kan hy sê? Gaan net na Johannes 10 vers 10, die eerste deel. Hy wil roof, hy wil slag, hy wil doodmaak. Hy sê, wil jy enigiets anders weet? Hy wil steel, hy wil roof, wil jy iets anders weet wat hy doen? Dis wat hy doen. Hoe lyk sy geaardheid? Kyk na Jesaja 14 en hoor presies waaroor gaan hy. Dan weet jy, dan kan jy daai vers koppel, dan weet jy presies hoe lyk jou vyand. Hallo kerk. Nou om uitvoering van ons oorlog te bring is, ek weet dat hy sleg beplan vir my, en ek weet dat goed vir my beplan. So hier is dit. Ek gaan hom nie toelaat om langer in my werk, in my huis, in my kar, in my besigheid, in my werksplek meer skade te kom bring. Ek is 'n kind van God, ek is geseënd.
Die woord sê, ek is 'n geseënde van die Here. Lees Deuteronomie 18, van vers 1 tot 14, dan sê hy vir jou mooi, jy het nie 'n vloek oor jou lewe, jy is geseënd, halleluja, ek is geseënd, jy is geseënd. En as jy geseënd is, waarom sal ons aanvaar dat ek nou vervloek is? Lukas 4 vers 41 sê die volgende, sê, duivels het ook baie uitgegaan en geskreeu en gesê, U is die Christus, die Seun van God, en hy het hulle bestraf en nie toegelaat om te praat nie, omdat hulle, hy sê, omdat hulle geweet het dat hy die Christus was. Halleluja. Vir wat wil jy praat? Jou moordenaar, jou dief, vir wat wil jy praat? Uit in die naam van Jesus, moet nie praat nie. Ons moet donkerheid openbaar. Ek sê die kinders van die Here moet die donkerheid openbaar. Oorlogvoering, waar die donkerheid heers, sit die lig aan. Kom in die naam van Jesus, sit die lig aan. Laat die donkerheid weet, daar is 'n naam, bo kan elke naam. Sit die lig aan. Wat Steve of my is, liedjie, sit die ligte aan. Ek sê, sit die ligte aan. Sy naam is Jesus. As die ligte aangeskakel is, dan maak jy die werke van die bose tot niet. Hy haat die donkerte, want Jesus sê, ek is die lig. Sit die lig aan. Jy is die lig aan die wêreld. Kom aan, sit die ligte aan. Efesiërs 5 vers 11 sê, hy sê, en hou die gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisters nie, maar bestraf dit. Hy sê, bestraf dit liewe. Die oude mense het gesê, moet die duivel oral soek nie. Moet nie van alles 'n duivel soek nie. Moet nie alles 'n duivel soek nie. Moet die duivel bewus wees nie. Wees die lig bewus. Maar as die duivel kom met veiligheid na jou toe, dan beter jy die lig aansit en jy beter hom bestraf in die naam van Jesus. As dit nie goed gaan nie, dan weet jy, begin te kyk wat maak die vyand teen jou en sit die ligte aan. Sit die lig van Jesus Christus aan. Sit die lig van God aan. En begin te kyk en weerstaan sy werke en kyk dat jy daar uit gaan kom. Amen. Die enigste manier om dit te doen is om aksie te neem. Bind die invloed van duister. Bind dit. Stop dit oor jou lewe. Come on, bind dit. Dat is 'n oorlogvoering teen die beïnvloeding. Die invloed van die vyand. Daar is so 'n ding, Kom on, kyk. Matteus 12:29 sê, hoe kan iemand in die huis van die sterk man ingaan? Laasweek se vers. Om te roof, as hy nie eers die sterk man geboei het nie. En dan sal hy in die huis, dan sal hy in sy huis beroof. Hy sê, hy wat nie met my is nie, is teen my. En hy wat nie saam met my is nie, versamel nie, maar verstrooi. Dis 'n wekkende vers. Jy kan nie net sterk man sy huis ingaan, so om vas te boei nie. Maar luister, dan sal hy sy huis beroof. Die volgende vers sê, dit sal vir jou voorspoedig wees. Dit sal vir jou uitwerk. Omdat waarom? Jy staan nie in jou eie krag nie. Jy staan nie in jou eie vlees nie. Jy staan in die naam van Jesus. Môre kerk, hallo kerk, môre. Kom ons staan vir môre, kom ons gryp die woord van die Here aan. Kom ons sê die Here, dit het toepassing op my. Dit het toepassing op my nou. Dit het toepassing op my nou onder lockdown. Dit het toepassing van my nou. Dit het toepassing op my familie. Maar hy gaan dit nie toelaat nie. Hy gaan staan op die woord van God. Amen. Kom ons staan saam. Hoor jy vanmôre die woord van die Here? Wie sê ek is reg om te vat? Ek is reg om te vat. Die oorwinning behoort aan my. Ek is reg om te vat. Here, lank genoeg en ek sagmoedig. Ek het sag handjies gehad. Maar vanmôre gaan ek optree. Vanmôre gaan ek begin sê, die Christus lewe in my en omdat hy in my leef, gaan ek sien ek kans. Dat ek sien kans en ek kan weerstaan bied teen elke mag van die vyand. Halleluja.
So hier staan ons vanmorgen. Vat het vanmorgen nou in die naam van Jesus. Vader, ek bid vir jou mense. Ek bid vir die gemeente. Ek bid ons eie lewens, deur terwyl die veld wil kom, steel, roof en te slag, dat Here kan u nou alle beperkings breek in die naam van Jesus. Ons weerstaan die gedagtes wat in ons gedagtes plaas. Dat ons moet dink dat ons het alreeds verloor, maar ons het nie verloor nie. Ons het gewen, omdat Jesus opgestaan het en aan die regterhand van die Vader sit. Ons het gewen in Christus. Ons dankie vir die oorwinning. Dankie vir die naam van Jesus. Here, dankie vir die bloed. Dankie dat ons vir die woord. Dankie vir die Heilige Gees. Ons is nie een oomblik alleen nie. Hy is die hele tyd met ons om te bevestig die tekens en wonders, die wil van God in elkeen se lewe. Here, ek sny vlees af. Alle vlees vanmorgen sny af in die naam van Jesus. En ek spreek 'n vrede van God oor elke een van u mense vanmorgen. Dat die vrede van God ons harte vind. Dat die vrede ons oor spoel. Dat ons weer geloof, Here, kan hê in u. Ek dank u vanmorgen vir u woord. Dank u dat u met ons bemoeienis maak vanmorgen. Aan God al die eer, al die lof en al die aanbidding in Jesus naam. In Jesus naam. Amen. En amen. En amen. Al die mense op livestream, Here seën u ryklik. Here seën u ryklik in die naam van Jesus. Amen. En amen.